die koms van die koning. Matteus 24 vers 29 en dadelik na die verdrukking van daardie dae sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee nie en die sterre sal van die hemel val en die kragte van die hemel sal geskud word. En dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn en dan sal al die stamme van die aarde rou bedryf en die seun sien kom op die wolke van die hemel met groot krag en heerlikheid. Almal gaan dit sien. Daar's twee partye. Die een party gaan bly wees en sê ons het dit lank verwag en die ander gaan rou bedryf. En dan sal die stamme van die aarde rou bedryf. Hulle gaan nie daarvan hou nie. Hulle wil hom nie hê nie. Maar hy gaan kom. 31. En dan sal hy sy engele uitstuur met harde trompetgeluid. En hulle, die engele, sal sy uitverkorenes versamel uit die vier windstreke van die een einde van die hemel af tot die ander einde daarvan. En dis die einde. Wanneer dit gebeur, verander ons omstandighede. En dis ons hoop. Kyk, dis nie baie ver. Dan vind hy tegen al hierdie koninkryke wat nou hier op die aarde is. Wat 'n koninkryk is nou hier? Elke ou wil baas wees. As hy bietjie geld het, reken hy is die baas. As hy 'n land het, reken hy is die baas. En dit gaan al vir geslagte so aan. En Yeshua sê, dis klaar. Maar dit lees ons in Daniel. Jy like, almal ken die beeld van Daniel met die kop en die bors en die lendene. Ek gee net die laaste gedeelte. Daniel 2 vers 34. U koning Nebukadneser het gekyk totdat daar sonder toedoen van 'n mensehand 'n klip losgeraak wat die beeld betref het van sy voete van yster en van klei en het fyn gestamp het. Toe is tegelijkertyd die yster, die klei, die koper, die silwer, die goud fyn gestamp. Nou wat is hierdie goud en silwer en koper? Is al die koninkryke van die wêreld. Dit is nou onder andere die Griekse ryk, dis die Babiloniese ryk, dis die Mede-Persiese ryk, dis die Romeinse ryk, almal waarvan ons nou nog deel is, het daai klip fyn gestamp. En daai koninkryke het soos kaf geword van die dorsvloer in die somer, wat die wind wegneem. Wat 'n koninkryke? Almal wat vandag in beheer is en sê ek is baas, sodat daar geen spoor van gevind is nie. Niks. Maar die klip wat die beeld getref het, het 'n groot rots geword wat die hele aarde gevul het. Kyk, dis profeties. Nou lê dit uit. Daniel 2 vers 44 sê, maar in die dae van die konings, dis die konings aan die einde, sal die God van die hemel 'n koninkryk verwek wat in ewigheid nie vernietig sal word nie. En die heerskappy daarvan sal aan geen ander volk oorgelaat word nie. Dit sal al daardie koninkryke verbrysel en daar 'n einde aan maak. Maar self sal dit ewig bestaan. En dis nou. Dis nie baie ver. As Yeshua kom op die wolke, hy gaan al hierdie koninkryke vernietig. Wat gebeur dan? Nou is Yeshua al klaar hier en ons hoop het klaar gerealiseer en hy doen dinge. En nou wil ek weer sê, soos wat iemand gaan studeer en hy het sy voorbereidings getref, of iemand gaan oorsee, of iemand gaan in 'n huwelik in, dis 'n vaste wete, dis 'n beplanning, dis 'n verwagting. Is ons verwagting die koninkryk van God? Dis ons hoop. En dit gaan gebeur. Soos 'n trein wat by die stasie aankom, hy gaan daar aankom. Daar's 'n kans dat jy hom gaan mis. As jy nie daar is nie, en jy kom later daar, hoor jy, hy was hier, hy's verby. Koninkryk van God is dieselfde. Hy gaan gebeur. Meeste mense gaan hom mis. Ons kan nog steeds besluit, gaan ons hom mis of gaan ek daar wees?